Hartlik goeienaand, dis Vrydag die 13de Februarie en net so bewusmaking inligtingstukkie vir spesifiek die boere van die Vrystaat en dan ook vir Suid-Afrika. Ek wys graag vir julle waar hierdie inligting vervat is, soos ons kan sien. Dat ek net daar regkom. Soos ons kan sien, die bladsy pss.lgv.org.za. As jy na daardie bladsy toe gaan, webtuiste toe gaan en kyk onder National Disaster FMD, dan sal jy sien daar is twee publikasies, Classification Notice Signed, die is daar, en dan Understanding the National Disaster Declaration. As jy daarop klik, dan maak hy in PDF vorm oop en jy kan dit ook aflaai. En wat belangrik hier is vir my, vir die boere om van kennis te neem, is op bladsy 3, what is required from farmers. Every farmer must comply strictly with movement control notices issued under the Animal Diseases Act, strengthen on-farm biosecurity immediately, maintain accurate animal identification and movement records, report suspected cases without delay, cooperate fully with authorized veterinary and enforcement officials. Non-compliance undermines the entire sector and risks prolonged trade restrictions and economic damage. En dit dan wat betref die nasionale noodtoestand wat afgekondig is, en ek sal môre die 14de met Friedel von Maltitz van Vrystaat Landbou gesels oor die implikasies hiervan en dan hulle opinie rondom die kwessie. Baie dankie.